volgende keer op Boerseke Vrou. As ek so kyk na al die pakkies en die briewe wat vir ons boere gearriveer het, kan ek net sien dat die 10 manne wat ons verlede week beter leer ken het, 'n groot indruk op die dames gemaak het. Ek dink nie iemand wat nog nie op Boerseke Vrou was besef hoe gevlei is 'n mens as dit jou tref nie.